is wonderlijk waar die Heere met mensen begin. In 1 Samuel 16 lees ons van Samuel wat gestuur wordt om die nieuwe koning te salf. En hy het sy horing gevat met die salf in, dierhoring, en hy is dier die Heere gestuur na Isai en sy seuns. Die Heere het vir hom gesê, een van sy seuns in Bethlehem gaan die nieuwe koning wees. Toe hy daar aankom, toe gaan hy na Isai toe en hy sê vir hom, Isai, een van jou seuns gaan die nieuwe koning van hierdie van ons land wees. Die Heere het gesê, ek moet hom kom aanwys. Kan jy asseblief jou seuns kry? Hulle moet voor my verby stap. En Isai is verskriklik opgewonde en hy reël dadelik dat al sy seuns kom en hy laat die oudste eerste verby stap en toe Eliab verby stap, toe weet Samuel, hierdie gaan 'n vinnige dag wees. Hy is eenvoudig, hierdie is 'n prachtige, groot, sterk man, hy laat my aan Saul dink, hy het net nie Saul se achterbakse karaktertrekke nie, en hy maak reg om hom te salf. En toe hy so wil salf, sê die Heere vir hom, dis nie die een wat ek in gedagte gehad het nie. Ek kyk anders na mense as julle. Julle kyk na hulle uiterlike, ek kyk na hulle innerlike. Hy sê toe, excuse, dis nie jy nie, en Eliab stap voorbij, en volgende kom Abinadab. Nou toe Samuel al so bykie meer versigtig, so toe Abinadab kom, het hy redelijk gauw besef en gehoor, dis nie hy nie, en Abinadab laat voorbij stap, volgende het Sama gekom, en hy kyk, Sama het is sommer gauw gesien, nee, dis nie Sama nie, laat hom voorbij stap, en so stap daar nog vier seuns by hom voorbij, en daar kom die laaste een voorbij, en nie een van hulle is iemand gesalf moet word nie, en hy besef, as ek op die rechte plek, het ek die Heere verkeerd gehoor, en hy sê, is hierdie al jou seuns? Ja, as hy sê, nee, ek skies, as ook een jong eniekie, maar hy is, een jong eniekie is bezig om vee op te pas, hy sê, bring hom vir my, en hulle gaan haal David, en hier kom iemand aan, wat nie opmerkelijk is nie, nie indrukwekkend nie, is een mooi gelaatstrek, sê die Bybel, maar sy vel is een bykie rooierig, bykie baie in die son gewees, bykie kleinerig van postuur, en hy kom daar aan, en toe hy daar aankom, toe onmiddellik weet hy, die Heere sê vir hom, dis die een. En hy daar staan hy op, en hy vat sy horing met die olie in, en hy salf vir David, as die nieuwe koning van die land. Dan hoor ons hierdie prachtige vers, as die Heere, as 1 Samuel 6, 16 vers 13 sê, die gees van die Heere het van daardie dag af krachtig in David gewerk. Die gees van die Heere het van daardie dag af krachtig in David gewerk, voordat hy koning was. Net toe hy gesalf is. En dis waarna ons vandag gaan kyk. Die Bybel leer ons, Christus beteken gesalfde. Met ander woorde, die ene wat vooraf deur God uitgesonder is, deur God raak gesien is, en deur God gesê is, ek het 'n werk vir jou. En ons word, sê Handelinge 11, Christene genoem. Christus is gesalfde, Christene is ook gesalfdes. Ons is allemaal gesalfdes. Gesalfdes is nie oor wat ons in ons het nie, nie oor ons potentiaal nie, nie oor ons vermoëns nie, maar gesalfdes is omdat die Heere vooraf gesê het, ek wil belê in jou. Ek kies om 'n pad met jou te loop. En van daardie oomblik af, is jy nie meer in beheer van jou eie lewe nie. Van daardie oomblik af, regeer hy jou lewe, bepaal hy jou toekoms, vorm hy jou. En dis wat in die koning gebeur het. Hy het geweet, ek is klaar die koning. En hy het al hoe meer en meer die koning geword. En dan kom jy op 'n punt waar jy begin om net jou, dit wat jy is, uit te leef. Dis waarvoor die Heere ons geroep het. Christene, dink lekker vandag oor hoe die Heere in ons belê het. Geniet julle saamwees en julle gesels. Heere, U oorweldig ons elke keer. Ons besef nie hoe bevoorreg ons is, dat U in ons belê nie, dat U met ons waag nie. U begin met ons lang voor ons met U begin. En dan vorm U ons, geduldig korrigeer U ons, help U ons, maak U ons mooi en uiteindelik gebruik U ons. En ons wil vandag vir U sê, ons wil deur U gebruik word. Dit is vir ons 'n voorreg om deur U gesalf te word. Dit is vir ons 'n voorreg om die titel Christen te kan dra. Lief vandag vir ons vorm en ons saamwees en ons besinning. Lief vir ons gebruik. Dit bid ons in Jesus se naam.